Goeiedag en welkom hier bij ons Oordenkingtyd weer saam, waar ons bezig is om te kijken in die Pinkstertijd na hoe lyk een geestvervulde volgeling van Jesus. En hoe lyk, wat is die vrugte, hoe wijs, hoe sien een mens hierdie type van dinge? En ons is bezig hierdie week om te kijken na vreugde. Ons kyk na vandagse gedeelte in Spreuke 17 vers 22. Hoor wat sê hy? Een vrolijke mens is soos goeie medisyne, een neerslagtige mens tap jou kracht. Nou, wanneer ek en jy leef in hierdie verhouding met Jesus? En wanneer ons hierdie vreugde ontvang in hierdie verhouding en ons sien hoe God werk en ons weet ons behoort aan hom, dan maak het hierdie vreugde binnen ons so groot. Maar Godse vreugde en dit wat die Gees kom werkstellig is nie net vir ons, vir onsself nie, maar het is ook vir die mense rondom ons. Jy sien, dit is soos 'n koppie wat oorloop. Hoe voller jy word van God en hoe meer jy jouself volmaak met God, hoe meer jy saam met God stap, hoe meer gaan het oorloop uit jou uit en dit gaan gaan na die ander mense toe. En is dit nie my en jou roeping ook in hierdie wêreld nie, om uit te gaan en vir die mense te gaan wys wie God is en wat hy kan doen. So, dis wat hierdie vreugde wat die Gees bewerkstellig ook kom doen, dis daar sodat dit kan uitgaan ook na ander mense toe en sodat ander mense God kan beleef. So daar waar jy is, is die vreugde binnen jou van God besig om oor te loop? Is dit besig om uit te gaan na die wêreld toe? Is dit besig om die mense aan te raak in jou gesin, jou kinders, jou kollegas by die werk? Ek dink hier is een goeie aanduiding en een goeie manier om onszelf te toets om te vraag, is Godse Gees besig om vreugde so te bewerkstellig in ons leven, dat ander mense dit kan raak sien? En is dit nie ook wat die wêreld maar nodig het nie? Bietjie meer vreugde, bietjie meer blydskap, want die wêreld is toch so donker, toch so stikkend, toch so gebroken. En ons kan bietjie doen met meer vreugde, meer van God. En dit lê alles net hier binnen ons. So daar waar jy is, maak het vandag jou gebed en kom ons begin die wêreld te bedien met die goddelike vreugde wat die Gees kom bewerkstellig. Kom ons bid saam. Here Jesus, so baie dankie. Dankie net vir die goedheid, die guns en Here alles wat U kom doen in ons lewens. Dankie dat U ons so lief gehad het, dat U U seun gestuur het. En Vader, soms is het net so makkelijk om het te sê, maar Here, ons wil net regtig waar dankie sê vandag. Dankie vir hoe U werk, dankie vir alles wat U doen in ons lewens. Maar Vader, ons bid dat dit wat U in ons harte en lewens doen, dat het ook sal oorspoel en oorloop na die mense om ons toe. Here, dat die mense om ons sal sien wie is die vreugde en die Gees wat loop in ons lewens. Dat mense sal meer wil hê, meer wil soek, Here, want die wêreld is so stikkend. En Vader, ek bid dat hierdie vreugde net iemand se dag sal beter maak, dat dit net iemand weer hoop sal gee vir die lewe en dat hulle nie sal opgee nie. En daarom kom bid ek dit, Here, ons bid vir elkeen nou wat luister, vir elkeen wat ingeskakel het vandag, Here, dat hulle regtig waar sal oorloop van vreugde en dat U Gees dit vir hulle sal duidelik kom maak. In Jesus naam kom vir ons dit alleen. Amen en amen. Baie dankie dat jy vandag hier so was. Ons hoop en bid jou vreugde loop oor na ander mense toe vandag. Lekker dag verder, goed gaan. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.